Goeiemôre en dankie dat jy luister. Dankie dat jy inskaak by hierdie woord Spirit and Life. En weet jy, God se woord is gees en lewe. God se woord gee vir jou lewe. Nou ons praat hierdie week oor familie en daar's vyf goed wat baie belangrik is. Eers en, en die eerste drie het ons gepraat, maar die vierde een en vir môre is diens. Diens is om iets vir iemand te doen. Nou dink ek baie keer ons dink aan skoolgoed was En ons dink af wasgoed was en ons dink aan koffie maak. Ek dink dis ook goed wat belangrik is. Maar diens is om mekaar te help. Nou, diens is vir my belangrik persoonlik. So as my vrou my help, as iemand my help, dan beleef ek hulle liefde. Ek beleef dat hulle my liefhet. Ek beleef God het my lief, want hy help my. Maar kan ek iets sê? Ek dink diens is ook om die minste te wees. Om te sê ek gaan nie dronk by die huis kom nie diens beteken uh ek gaan na my gesondheid kyk. Diens beteken ek offer iets op vir julle. In paas baie keer dan offer hulle hulle gesinne op vir hulle plesier. Ma's offer hulle kinders op vir hulle plesier, vir hulle goeders. Dan vra ek vir jou, wil jy nie 'n bietjie diens doen en iets vir jou kind doen, iets vir jou ouers doen, iets vir iemand anders te doen. Diens is geweldig belangrik. Um en dit sê maar dis hoe ek dit wil doen. Nou ek dink diens is hoe ek om te sê ek sal die moeilike gesprek hê. Diens beteken ek gaan nie minste wees en ek wil oor 'n paar goed praat. En daai paar goed praat is Efesiërs. Dan kom ek lees gou vir jou wat sê Efesiërs. Efesiërs 4 vers 26 sê: As jy kwaad word, moenie sondig nie, moenie 'n dag kwaad afsluit nie, moenie die duiwel 'n fat kans gee nie. So diens beteken as ek kwaad geword het dan sê ek ek moet die familiediens hoe gaan ek die familiediens ons gaan vanaand in vrede slaap so ek gaan sorg dat daar vrede is ek gaan sorg dat daar liefde is so ek gaan stop en ek gaan sê ons gaan nie vanaand slaap voor dit hierdie vrede is want jy moet onthou die duiwel wil jou familie vernietig en as jy kwaad gaan slaap Moenie dink jy gaan met vrede opslaan nie. Moenie dink jy gaan met lief, meer liefde opstaan nie. Jy gaan met haat opstaan. Jy gaan met bitterheid opstaan. So jy moet sorg dat daar vrede is. Jy moet sorg dat julle in vrede gaan slaap. Met ander woorde pa ma, dis die diens wat jy lewer. Dis die diens. Sori, ek dink ook as jou kind skool toe gaan en hy vergeet sy broodjies of 'n huiswerk of boek. Ek weet jy moet hulle partykeer dissiplineer. Maar baie keer is dit dissipline om genade te betoon, genade te gee. Die oomlik sê man, ek bring vir jou boek. Man, ek bring vir jou kos vir jou. Man, ek gaan jou help. Dis 'n diens. Dis iets wat jy doen. Jy help hulle met iets. Dan vra ek vir jou, kom ons doen 'n bietjie meer diens. Kom ons wees soos Jesus. Die minste te wees en iets vir iemand anders te doen. Weet wat's die lekkerste? Die lekkerste lekkerste in die lewe is wanneer ek die stem van die Here hoor, ek doen dit en ek sien ek is in, in die in die kop. Ek is in die wil van die Here. So dalk ervaar jy om iets vir jou kind te doen. Vra vir die Here, Here, wat moet ek vir my kind doen? Wat moet ek vir my pa en ma doen? Wat moet oupa en ouma, wat moet ek doen? En, en net daai om daai te doen, te doen wat die Here sê, maak 'n groot verskil. Kan ek iets sê vir oupas en oumas? Moenie altyd wag dat die kinders jou bel nie. Doen jy 'n diens en bel jy. Sê jy vir die kinders, "Man, jy, ek sal altyd bel. Dis altyd my beurt. Sorg dat ek free time het en ek bel jou. Ek gaan na julle kyk." Dis ons 'n die diens wat jy lewer. Dis om te help, om iets te doen. Nou is jy misbruik nie mekaar nie, dis nie waarvan ek praat nie. Ek praat in liefde om te sê, "Kom ek doen iets." Dankie dat jy soos Jesus is. Dankie dat jy besef dat God jou in 'n familie gesit wat vir hom belangrik is en jy gaan doen wat die Here sê. Dankie vir jou liefde, dankie vir jou blessing. Jy's a great blessing.